Let's go. Kom ons begin. Kom ons begin. Ek dink die graphics gaan goed wees. Oh, nou, die graphics gaan goed wees. Waar is ons? Of is ons die alien? E.T. wants to go home. Waar is ons? Wat maak so? Is dit die graphics? Oh no, ek gaan huil. Julle, ek gaan erg gejumpscare word. Dit is hektiek. O nee. O wag, ons is bietjie vet, ons moet elke deure oopmaak. Wat staan hier? Warning, no authorization entry. Nou, die geluide, alles is hektiek. Ek kan nie, ek's bang. Die graphics is te goed. Oh my soul. Liesel met die 150. Liesel met die 150 bits. Oh no, daai is hektiek stuff. Daai is hektiek stuff. Wat is hierdie? Moenie vir my sê die alien is hier nie. Hoe is ons 'n urban explorer? Hoekom is ons 'n urban? Ek los die urban explorer en gaan terug huis toe, my chom. Wat maak so? Julle, ek soek 'n vriendelike alien. Ek soek Paul. Ek soek vir Paul. Ek wil nie whatever hê wat hier is nie. Ek soek vir Paul. Iets het so pas agter my gehardloop, dis verby vir ons. Iets het so pas, wat? O, ek wil nou net sê. Iets het so pas agter ons gehardloop. Hier's te veel geluide, ek's bang. Kan ek hierdie leer gebruik? Nee, ek kan nie. Oh, ek kan. Wag, wat? Waarna kyk ek? O, wag. O, ek wil nou net sê, waarna kyk ek? Ek wil nie nou iets staan daar in die donkerte nie. O, nee. Oh my, deur is deur. Wag, wat? Kan ek hier leer? Oh, wag, jy kan. Wat maak? Julle, hier is te veel geluide en die game lyk te realisties. Hier is te veel geluide en hierdie game lyk te realisties. Ek is bang hier waar ek sit. Okay. Klim net stadig af. Liesel, jy het 'n, daai was een van die goeie enes, hoor. Daai was een van die boeke. Ek het gehuil in die binnekant. Nou, wat se aliens is hier binne? Julle, ek voel onveilig hierso. Ek weet nie wat soek ons hier nie. Ons is dood. As daai nie 'n oversized rot is nie, is ons dood. Ek weet nie waarna toe om te gaan nie. Ek weet nie of dit Na, wag, raak rustig. Moenie vir my sê daar is 'n toilet nie. Daar was iemand agter ons. Ek's bang, man. Wat se toilet is die? Waar is ons? Ek hoor 'n koei. Moo. Ek's bang. Dit voel of ek 'n zombie game speel. Ek joke nie eers nie. Wat maak so? Julle, ek's bang om daar aan te gaan. Is daai 'n TV? Julle, hierdie remind my aan daai scary video wat ons gekyk het waar ouma in die bos sit. Nee. Hierdie game is te realisties, ek kan nie. Waar is ek nou? Waar is ek nou? Moet die kettinge en die skoene wat hang, die Converse, mannequins. Wat gaan hier aan? Ek moet seker nou 'n boltcutter iewers gaan vind. Ek kan skaars kyk, ek verstaan. Nee, wie gaan huis toe? Na mamma toe, ek wil ook. Ons nodig 'n crowbar. Wil jy nou vir my sê ek moet 'n crowbar gaan loop soek iewers te daar in die donkerte? Nee, ek kan nie, ek kan nie, ek kan nie, ek hoor iets. Daai was te nee, daai was op ons. Daai was op ons. Ek het sopas klein hierdie is 'n klein alien. Julle verstaan, jy kan hoor as iemand groot is hoe hulle loop en as iemand klein is hoe hulle loop. Daai is 'n klein, klein scary alientjie. Ek gaan jou skop soos 'n rugbybal. Wat is daai? O, dis sommer net hier. Daai is convenient. Ek gaan nie eers lieg nie, daai is convenient. Gaan voort. Gaan voort. Ons kan nie nou uitgaan nie. Ons kan nie nou weghardloop nie, ons moet voortgaan. Kom ons almal hou handjies vas en loop deur. Asseblief, ek wil nie alleen wees nie. Asseblief, vat my hand. Vat my hand asseblief. Waar is ons? Is ons by Kempton Hospital of iets? Ek hoor iemand wat ham. Ek dog hierdie was 'n alien game. Hallo? Julle, hierdie ultra realistic games maak my huil. Hierdie ultra realistic games. Edward, geen probleem nie, Chowa. Geen probleem. Daar's iemand hier. Hoor hoe lag hy? Die alien het so pas gelag vir ons en toe gooi Liesel nog 'n ding. Ek dog dit was die alien wat lag en ons bespring. Ek het gehoor. Bra. Liesel met die 150 bits. Dankie, Liesel. Julle, hier's iets in hierdie bos saam met ons. Julle, hier's iets in hierdie bos saam met ons en ek weet nie wat dit is nie. Maar ek's bang. Ek kan julle dit nou al beloof, ek is bang. Ek hoor goed wat ek nie wil hoor nie. Ek hoor goed wat ek regtig nie wil hoor nie. Ek like dit nie, ek like dit regtig nie. Oeh, tot hoe laat stream jy? Ek sal kyk, ek sal kyk. Ons gaan kyk hoe lank vat hierdie game ons. Ek gaan kyk vir tot oh, ek kan nie praat nie, dis die senuwees. Moet ek hier oor gaan? Wat is hierdie? Is daai 'n sirkus? Moenie vir my sê ek's by 'n sirkus nie. Hoekom is ons in die middel van die bos? Vir watse rede soek ons dit in die middel van die Daai is nie Paul nie. Ja, hoor. Oh nee. Oh nee. Dis altyd die bok wat my vang. Dis altyd die bokkie wat vanaand by my wil kom lê. Na. Na. Awe Jason, geen probleem, geen probleem. Oh, hier's bokke op dagga in hierdie bos. Dis seker wat ek nog die hele tyd hoor. Hier's 'n bok op dagga hier binne. O nee, wag, ek loop agterste voor hom nou. Ek het so hard geskrik, ek het sommer omgedraai. Jo. Jo. Insane. Julle, dit was nie 'n goeie idee om hiernatoe te kom nie. Dit was regtig nie 'n goeie idee om hier te kom nie. Want dit was nie eens my idee nie, ek was hier gesit. Ek was net hier gesit. Ek's bang. Hierdie realistiese graphics, nê. Nee. Hoor hoe maak hierdie ding en jy wil hê ek moet dit klim. Hier's 'n dinosaur in hierdie bos. Het julle daai gehoor? Moenie val nie. My chom, wat gaan nou aan? Hallo? Ons is bo rivier. Wat's daai? Ek sien 'n lig. Ek sien 'n lig. Paul, vat my saam met jou. Ek wil nie meer op aarde wees nie. Vat my Mars toe. Vat my Mars toe. Ek hoor jy het 'n paar kwaai aliens daarbo. Paul! Paul! Wag vir my. Ek's nou daar. Oh! Julle, dis 'n lang maar alien. Dit lyk soos Paul. Ek gaan nie lieg nie. Dit lyk soos Paul. Hoekom vat ek die lang pad? Loop deur die bos. Paul, ek's op pad. Ek bring boerewors. Ek weet nie of weet julle hoe proe boerewors nie, maar ek bring dit vir julle. Ja, ek sê persoonlik ja. Ek sê persoonlik ja. Ek dink Paul gaan vriendelik wees. Ek dink Paul. Polly soek nou dagga. Dis Polly se familie, julle. Dis Polly se familie. Dit beteken hier's dagga hier binne. Polly se dagga. Dis waar hy gestaan het. Oh. Wat maak so? Julle, dit lyk my Paul hou van movies. Dit lyk my Paul hou van movies. Wat se alien maak so? Nou, ek moes saam met julle op 9 woud het. Hierdie man klink of hy my gaan sluk. Hierdie man klink of hy my gaan sluk binne een asem. Paul? Hoor hoe vinnig is hy? Oh no. Gaan ons die spaceship sien? Hoor hoe hardloop daai man. Ek wil net hom een keer sien. Ek wil net sien hoe lyk hy. Ek wil sien of hy vriendelik is of nie. Nou, ek trust nie. Julle, die graphics is te realisties. Ek trust nie. Paul, jy maak my bang. Hoekom klink dit of jy wag? Ah! Ah! Hulle is op ons. Daar's meer as een. Daar's meer as een. Daar is meer as een. Daar is baie. Julle? Julle. Hoe weet jy hoe klink 'n alien? Julle, wat maak so? Hoor hoe maak daai ding? Hy klink soos 'n grizzly bear. Julle, ek voel nie veilig hier nie. Wat maak so? Ek dink die ship was sopas bo ons. Ek dink die ship was sopas bo ons. Nou, laat ek in hierdie gebou inkom nou dadelik. Hier's iets hier buite. Bra, hier's iets hier buite saam met ons. Waar gaan ek 'n hamer vind? Jy het nie gesê ek moet 'n hamer gaan soek nie. Hier is iets hier buite. Wat is daai? Wat is daai? Daar's iets daar. O, oh, ek kan so toe gaan. Hier is iets saam met ons. Julle, hierdie tipe games maak my op my senuwees. Hierdie tipe games maak my op my senuwees. Daar's 'n theory dat ons almal aliens is en nie van aarde af is nie. Bra, moenie dat ek met astronomie begin nie. Ek sal met ure met julle kan praat oor die bloody galaxy. Paul, ek het 'n hamer en ek is bang om dit. Weet jy wat ek's bang? Ek's bang om die hamer te gebruik. Ek's bang om die hamer te gebruik. Paul. Hierdie is nie enige hamer nie, hierdie is 'n sledgehammer. Hardloop, hardloop. Hardloop. Julle, ek dink nie hy is vriendelik nie. Julle, ek dink nie hy is vriendelik nie. Julle, hy is nie vriendelik nie. Hierdie man is nie vriendelik nie. Maak oop, slaan die slot af, asseblief. Slaan vinniger. Kyk hoe stadig slaan ek die slot. O nee. Daai ding klink nie soos 'n vriendelike alien nie. Daai ding klink nie soos 'n vriendelike. O, julle, dis verby vir ons. Daai ding klink soos 'n renoster gekruis deur 'n kameelperd. Ja, nee, hierdie graphics is te realisties. Julle, ek's bang. Julle, ek's bang. Ek is bang. Hoor julle die goed wat ek hoor? Hoor julle die geluide wat ek hoor op hierdie huidige oomblik? Ek is bang. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek is bang. O nee, classic. Okay, sal onthou jy's 'n alien. Wat? Na. Ek wil nie hier wees nie. Ek wil regtig nie meer hier wees nie. Dis so donker, ek kan niks voor my sien nie. Daar kom geluide van bo af. Definitief iets van hier af. Is hier 'n deur wat ek moet oopmaak? Julle. Oei, Paul! Vir 'n alien is jy darm maar hard, my chom. Is jy nou nie gemaak om so sagte voete te hê wat so Spider-Man se is nie? Na. Dit klink of hy poep. Ek dink hy sit op die toilet. Wat was daai? Jy joke. Bra, ek weet nie waarna toe moet ek gaan nie. Ek wil nêrens heen gaan nie. Ek voel veilig hier. Ek voel veilig hier. Ek is bang. Hier is te veel geluide. Ek weet nie waar is dit veilig en waar is dit nie veilig nie. Dit lyk my ons is in 'n factory. Het daai man 'n byl? Nee. Nee, daai geluid moet nie uit enige alien uitkom nie. Maak nie saak wat se alien jy is nie. Maak nie saak wat se alien jy is nie. Daai geluid moet nie uit jou uitkom nie, bra. Nee. Daai is nie 'n goeie geluid om uit enige ding uit te kom nie. Ek weet nie waarna toe moet ek gaan nie. Daar's 'n lig. Daar's iets daar wat brand. Wat is hierdie? Ek sien dit. Wat is dit? I can see you. O, wag, moet ek hiernatoe? Nee. Of ja. Kan ek hiernatoe? Ek moet daar uitkom. How do I get over there? Okay. Ek moet daar uitkom. Ek dink ons moes vir daai trappe 'n draai gemaak het daarvoor. Ek dink ons moes vir daai trappe 'n draai gemaak het. Kan ons maandag, ons kan Siren net doen, maar nie maandag nie. Ek gaan van maandag af op 'n skedule begin werk met watse games ons speel. Ons gaan maandag begin met Horsey Game. Ons gaan maandag begin met Horsey Game. Moet ek hiernatoe gegaan het? By chance. Ek dink die alien is nou bang vir my, hoor. Ek dink die alien het nou begin bang word vir my. Wag, het ek hierdie hele ding gemis? Het ek hierdie hele plek gemis? Jy joke. Jy joke. Hoor hoe, julle, hier is iets saam. Okay, ja, nee, daar's definitief iets saam met my hier. Dis verby vir ons. Daar's iets saam met my hier binne. Nee, ek is op my senuwees, bra. Die ding is saam met ons hier. Ek weet ons nou nog nie eens hoe lyk hy nie. Daar's blykbaar perde wat vleis eet in daai game. Daar is. Paul? Paul? I come in peace. I come in peace, Paul. Asseblief wees vriendelik. Paul, I come in peace, bro. O nee, die mothership het geland. Die mothership het geland. Die hele familie van Kaapstad is nou hier. Kom, klink dit soos 'n walvis. Ai, ai. Nee, ek's bang, man. Okay. Don't judge a book by its cover. Julle, hulle klink dalk onbeskof, maar hulle mag dalk baie vriendelik wees. Hulle klink onbeskof, maar hulle mag dalk vriendelik wees. Kom ons gee hulle 'n kans. Ons mag nie so vinnig bang wees verder nie. Wat was daai? Wat was daai? Wat was daai? Het julle gesien hoe vinnig is hy? Ek weet as julle dit nie gesien het nie, sou ek nie verbaas wees nie. Hy was vinnig. Hy was lank en grys. Paul, moenie bang wees nie, bra. Ek is 'n chill bra. Ek en jy gaan quite chommies wees. Het julle aliens al gehoor van ouma se dagga koekies? Ek kan julle baie vinnig addicted laat raak. Imagine. Never mind, ek dink nie die aliens soek ouma se dagga nie. Ek dink nie die aliens soek ouma se dagga nie. Lekker slaap, big dog. Nou is dit te stil. Nou is al nie een geluid nie. Daar was so pas twee oogies wat vir ons gekyk het. Wat maak so? O nee, ek het nie 'n goeie gevoel van nou wat volgende kom nie. Hierdie goed gaan ons begin tackle. Paul! Paul, ek wil net chommies wees. Hoor hoe haal hierdie goed asem? Hoor julle hoe haal hierdie goed asem? Ek kan nie die enigste een wees wat hoor hoe haal hulle asem nie. Okay, daai was nie 'n asemhaling nie. Daai was nie 'n asemhaling nie. Daai was iets anders. Daai was nie asemhaling nie. Daai was 'n skree van die bottom of their heart. Ek's bang. Dit gaan goed, dankie, en daarso. Wel, nee, huidiglik op die oomblik hier, ons word gejaag deur Paul. Ek wil net die briefie gelees het. O, dis Morse code. Hoe moet ek nou Morse code verstaan? Wag, moet ek nou Morse code doen? Of kan ek maar uitgaan? O nee, hulle het ons toegeblok. Hulle het ons hier binne toegeblok. Wat's die? Ai ai ai! Daai man het 'n paar gruwelike kreefnaels. Daai man het 'n paar gruwelike kreefnaels aan hom. O nee. Julle, Paul het wel geluk vir die van julle wat gevote het op nee. Julle het sopas baie points gewen. Paul is nie vriendelik nie. Paul is nie vriendelik nie. Ek sê weer, daar's 'n probleem met Paul. Hy het anger issues. Julle, Paul is nie vriendelik nie. Ja nee, is verby vir ons. Paul probeer aan jou vat. Nah, hy's 'n freaky alien. Okay, so hulle sê vir my, hulle sê daar, jy kan vir ons 12 van ouma se dagga koekies bring, asseblief. En dankie. Ek wil net weet wat daai is. Bra, ek's bang. Hier's te veel geluide, ek weet nie waar die goed is nie. O nee, moet ons nou vraggies. Hierdie hele plek is infested met aliens. Hierdie hele plek is infested met hulle. Ons gaan nou Morse code moet leer, julle. Ons gaan Morse code nou moet leer. Hoor hoe klink hierdie aliens? Daar's iets fout. Geen alien het wat ek al ooit gehoor het klink so nie. Hulle klink agressiewer as aggressief homself. Is die enige iets soos hints vir ons? Ek nodig die blaadjie. Okay, julle moet my nou help hierso. Julle moet my nou help, julle moet onthou. Dun dun. Okay, wag. Wag tot die kode reset. Wag tot die kode reset. Okay. Nou moet ons luister. Nou moet ons luister. Die eerste nommer is 7. Die eerste nommer is 7. Onthou dit, 7. Eerste nommer 7. 7 is die eerste nommer. Okay, dis 7 1 iets 2. Ons nodig die derde nommer. Dis 7 1 iets 2. Okay, ons het dit. Ons het 1. Okay, ons het dit. 8. Okay, 7182. 7182. Ons het dit. Julle, ons stuur my weermag toe. Hulle kan maar op die frontline sit met die Morse code masjien. Ek sal sê, "Awe, gee my 'n Steri Stumpie, chocolate flavor in die cooler." Ja nee, frontlines. Frontlines. Wat was daai? Daai nou is klein alien Paul. Daai iemand klip daai, iemand klip daai asseblief. Daai is klein alien Paul. Nou, daai is klein alien Paul. Daai is klein alien Paul. Iemand klip daai asseblief. Hy lyk so oulik. Hy lyk so oulik nou. Hy lyk so vriendelik. 7 1 7 1 8 2 8 2 enter. Wat? O, wag, 7 1 8 2. There we go. 7 1 8 2. Ons het dit, julle. Dit was nogal 'n mission en 'n half, maar ek moet sê, daai is die eerste keer in my lewe wat ek Morse code moes doen om iets uit te solve. The first time in my life where I had to do Morse code to do something. Hierdie game se atmosfeer is donker. Ek het nog nooit gedink 'n alien sal my so bang maak nie. Ek joke nou nie eers nie. Ek het regtig gedink 'n alien sal my so bang maak. saam? Vat my saam met julle. Ek wil sien hoe rooi is Mars in persoon. Vat my saam. Ek seker as daar nie nog 'n sitplek is nie, ek sal op iemand se skoot sit. Dis fine. Vat my net saam. Ek wil sien hoe lyk dit. Take me with you. Ek wil net sien hoe lyk dit. Nou dat ek gesien het hoe groot is die ship, nee, ek seker of van hulle sal iewers 'n plek hê vir my. Okay, wel ek dink julle het een van julle kinders hier vergeet. Ek dink julle het. Wat was dit? Ek dink julle het vir klein Frikkie hier vergeet, hoor. Hy is besig om aan 'n T-bone steak te eet. O ja, nee, dis verby. Ah! Nee. Net nee. Net nee. Dis al wat ek te sê het vir daai man. Net nee. Ek wil niks met hom twee te doen hê nie. Ek is klaar met Paul. Ek is klaar met Paul. Paul is stout. Paul is stout. Dit klink of hulle asma aanvalle het. Nou, hierdie aliens is bietjie gebreek. Ek gaan nie lieg nie. Hierdie aliens nodig dringende mediese hulp. Kyk bo jou. Dis bome. Daar's nog 'n lig. Is daai 'n kar? Nee, daai is 'n flits. Hallo! Ek is hierso. Daar's 'n vreemde alien man, 'n kleintjie en 'n lang een. Pas op vir hulle. Hulle is nie baie vriendelik nie, hoor. Hulle mag dalk vriendelik lyk. O nee. Ek wil net na die lig toe gaan. O nee, dis toe maar, dis net 'n random lig in die middel van nêrens. Hulle is nog steeds in die bosse. All the way every day. Wow. Wow. Is hierdie 'n mielieplaas? Dis 'n mielieplaas. Ek's alleen in middernag saam met aliens in 'n mielieplaas. Na, hulle bra, hulle is oral. Hulle hardloop. As julle daaraan dink, nê. Nee, die alien het nie klere aan nie. So jy sê vir my daar's lang mense wat kaalgat is, nê, nee, wat my rondjaag in die middel van die aand in 'n mielieplaas. Ek wil nie participate nie. Ek wil nie participate nie. Ek wil nie participate in die nie. Oh no. Ek weet nie waarna toe moet ek gaan nie. Ek weet nie waarna toe moet ek gaan nie. Nou, hulle is hier. Hulle is legit net hier langs aan my. Jy kan hoor as ek loop, loop hulle. Hulle is op my. Nou is hulle die kant. Nou is hulle voor my. Julle, ek sal vir julle 'n vieslike kuier en braai reël. Het julle al brandas gehad? Julle sal daarvan hou. Julle is weird aliens. Julle is 'n paar weird aliens. O nee. O nee. Okay, daai een het julle gesien. Daai een het julle gesien. Lekker slaap julle. Sterkte vir môre vir skool. Ek neem aan okay, wel eerstens die persoon wie ons is, nê? Nee, hulle het nog nie 'n woord gesê nie. Ai, ai, ai! Ek gaan hierdie aliens met 'n braaitang blerrie verrinneweel. Bra, hoor hoe lag hulle in die bos. Hoor hoe lag hulle vir ons in die bos. Weet julle wat? Geluk aan die van julle wat gesê het Paul is nie vriendelik nie. Want dit lyk my Paul het boeties. Dit lyk my Paul het boeties. Paul en sy familie is ongeskik. 'n Paar ongeskikte manne. Ja, druk julle hoeder. Wow! Is dit aliens daai? Hallo julle, wat maak julle? Wat maak julle? Man, moet hulle nie los nie, vat hulle saam. Oei! Oei, Uber! Vat jou kinders saam asseblief. Ons het nie plek vir hulle hier nie, vat hulle saam. Bye! Weet julle, ek wil nie meer saam met julle kom nie. Julle is eintlik baie ongeskik. En nou? Nee! Ek wil nie saamkom nie! Vat my terug! Laat my gaan! Laat my grond toe! Ek het jokes gemaak, ek wil nie saam nie! Ek kan nie eens asemhaal op julle planeet nie! Ek kan nie asemhaal op julle planeet nie! Vat my saam! Vat nee, wag, los my! Ag, dankie tog. Dankie tog. Weet jy wat, né? Hulle het geluister vir my. Hulle het geluister vir my. Imagine ek moes nou al die pad na Mars toe sit met 'n klomp kaal aliens. Dit sou nie dit dit sou aklig wees. Maar ons is veilig. Ons is safe. Ek het eerlikwaar gedog ons gaan na Mars toe gaan. Ek gaan nie lieg nie. Wow. Moenie vir my sê dit was 'n droom nie. Moenie vir my sê dit was 'n droom nie. Moenie vir my sê daai was 'n droom nie. Daai was 'n droom. Daai was 'n droom. Dankie Phoebes, ek sal nou gaan kyk na hierdie. Daai was 'n droom gewees. Wil jy vir my sê daai was 'n droom? Just like it, bra. Wat 'n droom was daai? Hey, ons het 'n cozy plek hier, hoor. Gaan nie lieg nie, dis 'n lekker stuk plekkie hierdie. Wow. Bra, raak rustig. Ek gaan nou by die deur wees. Julle, lyk my Frederik is terug. Julle, dit lyk my Frederik is terug. Frederik is terug. Dis verby vir ons. Frederik het vir ons 'n teikelopplakkie kom aflewer. Ek wil nie hierdie boks oopmaak nie. Ek wil nie hierdie boks oopmaak nie. Ek weet nie wat hier binne is nie. Chanel met die twee bits, dankie. 'n Nota. The Strange Lights, a game by Just Tomuk. Sound designer, o wag. Is dit die dinges is? Oh, is dit 'n loop? Dis 'n loop. Daai is 'n insane manier om 'n game te eindig. Dis 'n loop. Ek het nie verwag dit sal 'n loop wees nie. Ek gaan nie lieg nie. Ek het regtig nie gedink dit gaan 'n loop wees nie. Vragies, dis 'n loop. Wow, daai was vir 'n alien game, nê. Nee. Ek het nooit gedink ek sal so bang wees vir 'n alien game nie. Ek het regtig nooit gedink ek sal so bang wees vir 'n alien game nie.